Dit voel asof ek myself weer moet voorstel. Dit is ongeveer 5 maande sedert ek laas hier gepost het. En in daardie tyd het die lewe verander. My man was by die huis, iets wat net 'n paar maande per jaar gebeur. En omdat ek nie vooraf inhoud voorberei het nie, het alles stilgestaan. Aanvanklik het ek gevoel asof ek momentum verloor het, so asof ek op een of ander manier agtergeraak het. Maar in die stilte het ek iets diepers besef. Ek het begin verstaan hoe belangrik seisoene en prioriteite is. In Prediker 3 word ons herinner dat daar 'n tyd vir alles is. 'n Tyd om te plant en 'n tyd om uit te trek, 'n tyd om te bou en 'n tyd om te rus. En ek het besef, hierdie was 'n seisoen om teenwoordig te wees. In Living Weightless probeer ons nie om elk oomblik te beheer nie. Ons leer om aanpasbaar en selektief te wees. Want die lewe is nie 'n wedloop nie, dit is 'n reis. En in daardie reis sal daar oomblikke wees waar ons moet stil raak, om ons aandag te gee aan dit wat die meeste saak maak. Om daar te wees vir ander en om daar te wees vir onsself. Maar ek het ook geleer, al eer ons ons seisoene, moet ons steeds vashou aan die visie, want sonder die visie is dit maklik om van die pad af te dwaal. Living Weightless gaan nie net oor gewoontes of routines nie. Dit gaan oor iets veel diepers. Dit gaan oor gewortel wees in jou gees, vernuwe in jou siel en gedissiplineerd in jou liggaam. Dit gaan oor om van 'n plek van belyning te lewe, nie van druk nie. En soos ek oor alles nagedink het wat ek tot dusver gedeel het, het ek besef, dit is groter as wat ek gedink het. Hierdie reis, hierdie boodskap, hierdie manier van leef, is iets waarin ons stap vir stap groei. En soos ons groei, sal ons verskillende seisoene ervaar, verskillende prioriteite, verskillende eise aan ons tyd en energie. Maar een ding bly dieselfde. Ons hou aan om vorentoe te beweeg. Soms stadig, soms onvolmaak, maar altyd doelbewus. En miskien, een van die mees praktiese dinge wat ons kan doen, is om vooraf voor te berei, om doelgerig te bou in seisoene waar ons baie tyd het, sodat ons in besige seisoene onsself nie heeltemal verloor nie. So vandag kies ek om die reis voort te sit, nie perfek nie, maar getrou. En ek wil jou uitnooi om saam met my te wees in hierdie volgende fase van Living Weightless, om te groei, om te leer en om dit een stap op 'n slag te neem. Kom ons bid. Here, dankie vir die geskenk van seisoene. Dankie dat ons nie hoef te jaag nie en ons hoef nie alles op een slag te dra nie. Leer ons om te herken wat die meeste saak maak in elke oomblik, in elke dag. Help ons om teenwoordig te wees waar U ons geplaas het en om die druk los te laat om alles te doen. Maar ook, Here, help ons om vas te hou aan die visie wat U aan ons gegee het, om vorentoe te beweeg in wysheid, om met doelgerigtheid voor te berei en om op U te vertrou in elke seisoen. Belyn ons harte, lei ons stappe en leer ons om regtig gewigloos te leef. Amen.